84, ons was vijanden geweest. Mekaar gerold daar bij die fietslootsie was een doring in mijn vlees. Toen 2 weken later was die oorlog voorbij. Ons het die wit vlag huis, een beter pel kon ek nie kry. Ons was so reg soos reen, ons was so in soos kind. Kan jy glo, dit is al jare, maar dis net die begin. Ons het bloedbroers gesweer met my eerste knipmes. Ek sou spoor snij as jy jou boks op wees. Bloed is bitter as water, vergeet. Vergeet van die rest. Ons het die beste jare uit mekaar gekry. Ek onthou nog hoe ons kramer en goosin uit bassein. Alle ou rugby beserings, net die tyd weer terug. Jy was vir jare lang my stuk.